Ek het 'n laaste versoek wat ek vanoggend vir elke geestelike werker of leier of geestelike werker, weet of jy dominee, pastoor, leraar, priester of 'n profeet is wat in 'n bediening staan, het ek 'n laaste versoek vanoggend. Ek wil vir jou pleit en vir jou vra om mooi te luister wat ek vandag vir jou sê. Luister baie mooi want die Here druk dit baie sterk op my hart. Ek praat hier, weet jy wat het gebeur? Baie kere dan luister ek na preke van geestelike leiers en profete en dominees, pastore, maar jy kan daai leerstelling nie vat en daai video vat en hom aflaai en skrywe by dit voeg en op Facebook of op YouTube gaan sit nie, want hulle, jy word aangekla vir copyright op die verspreiding van leerstellings en video's. En ek wil vandag vir jou sê dat, luister baie mooi wat ek vir jou daar vir jou sê, daar is absoluut niks wat jy doen in die naam van die Here of wat jy spreek in die naam van die Here wat uit jouself uitkom nie. Alles wat ons ontvang, dit wat ons praat, dit wat ons doen, is alles net genade van bo af. Jy het dit verniet ontvang, jy moet dit verniet kan uitdeel. Ook hoor jy wat ek vandag vir jou sê, as jy vandag omdraai en sê vir my Koert, ek het geloof in die Here Jesus Christus, ek dien nie 'n baks nie, ek dien 'n lewendige, almagtige, alomteenwoordige God, allerheilige God, en jy het 'n verhouding met hom, dan moet jy uit die boot uit kan klim en hom vertrou om jou lewendig te hou. Jy moet hom kan vertrou met jou lewe, met alles wat jy het, dat hy sal voorsien en versorg. As hy jou in Limpopo wil hê, as hy jou in KwaZulu-Natal wil hê, as hy jou in die Oos-Kaap of in die Kaap wil hê, dan sal hy voorsien, hy sal die opdrag gee en hy sal voorsien om jou daar te kry. Hy sal jou in die lewe, hy sal sorg vir jou dat jy kos in jou huis het, deur wie hy ook al werk. Jy hoef nie te vra daarvoor nie. God werk in die harte van mense, want hy is in beheer van almal se harte. Hy praat en werk in almal se gees. En ek sê vandag vir jou, dis waar die probleme kom. Dis waar ek die saamstel van hoeveel mense wat kampe en konferensies en allerhande konserte hou in God se huis, rowersnet van die plek maak met 'n bedrag geld. Kom na my konferensie toe, betaal 200 of 300 rand. Of, weet jy wat, as jy hierdie leerstelling van my wil versprei, kan jy dit share, jy kan 'n link share, maar jy gaan nie my video aflaai en dit op jou platforms gebruik, saam met briewe, sodat die boodskap van God uitgestuur word. Jy weet jy hoekom, want dit gaan oor twee dinge, of dit gaan oor geld, of dit gaan oor die eie ek, die eer wat jy vir jouself soek. Niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit myself uit nie. 10, 12 jaar terug het ek nie hierdie wysheid ontvang. Die wysheid wat ek praat, die woord wat ek deel met elkeen van julle, kom van God af, kom van die hemel af, kom van my Vader af, kom van die Heilige Gees wat in my lewe, dit kom deel. Ek het dit verniet ontvang, ek moet dit verniet kan uitdeel. En ek wil vanoggend 'n beroep op elke geestelike leier doen. Maak nie saak waar jy bly of in Suid-Afrika en die res van die wêreld bly nie. Of jy 'n kerk het en of jy 'n ministry het, 'n bediening het, haal af die copyrights. Haal af die copyright wat jy op daai video's of op daai leerstellings plaas, want dit maak dit moeilik vir ander Christen om die woord te versprei. Dit wat ons moet doen, ons moet die woord versprei, ons moet verkondig. Want terwyl jy copyright daarop sit om geld te maak daaruit of die eer te kan ontvang, onderdruk jy die woord van God. Jy onderdruk die perke van God se grootheid en hoe massief en heilig hy is. Ons kan nie beperk, ons kan nie limiete op God se werk sit nie. Gaan kyk op my YouTube kanale. Gaan kyk daar, jy sal sien, ek het nie copyright op my goed nie. Dieselfde met Facebook ook, my WhatsApp, my leerstelling is daar vir almal om te gebruik of af te lag of te beskinder, dit pla my nie. Op die einde van die dag, as ek voor die Here staan, kan ek vir die Here sê, Here, sien jy my vandag? Ek het my heel beste vir jou gedoen. En ek het nie beperking daar sit, omdat ek wil geld hê van die wat na my luister nie. Ek het nie copyright daar opgesit, so dat ek die eer kan ontvang en wys vir almal hoe goed ek is nie. Want ek is deel van die een liggaam van Christus, en as God my geseën met wysheid, is dit my werk om dit verniet vir jou te gee wat vandag aan die ander kant sit. Want op so 'n manier kan die woord van God versprei en verkondig word, kan die waarheid versprei en verkondig word, sonder enige perke. Ons kan nie geld voeg by die werk van God nie. Weet julle wat? Ek werk nie vir salarisse nie. Maar ek kan vir julle sulke dik boeke skryf hoe die Here voorsien en versorg vir my en my gesin en familie. Ek ken nie hongersnood nie. Ek het 'n dak oor my kop. Ek het lig in my longe, ek het 'n warm bed, ek het 'n karretjie om mee te ry. Weet jy wat? Maar ek het die liefde van God in my hart en ek ken God. En ek kan vandag vir sê hy's ongelooflik goed vir my.
Ons gaan partykeer die baie baie onmenslike beproewings en verdrukkinge swaar kry wat ons dra. En as jy nie in die bediening staan in hierdie diepere vlakke, sal jy dit nie verstaan nie. En ek kan vandag vir jou sê hy leef. En as die Here vir my in die Kaap wil lê, dan voorsien hy versorg. Ek hoef niks aan niemand te vra nie. Hy werk deur mense. God seën sekere Christene om ryk te wees, om finansiëel sterk te wees, juis om in te ploeg in sy werk in. Dis wat ek wil vandag vir sê, oop, maak jou hart oop. Die woord sê dis moeiliker vir 'n kameel om deur die naald van 'n ring te gaan as 'n ryk mens vir 'n ryk mens om in die hemel te kom. Dis moeiliker vir 'n ryk mens om in die hemel te kom soos 'n kameel om deur 'n naald se ring te gaan. Weet jy wat, daar's niks verkeerd om ryk te wees nie. Maar kyk na God, kyk na sy werk, kyk na sy werkers, kyk na die evangelie, kyk na mense wat afhanklik is. Weduwees, weeskinders, ou mense, verstaan jy, en kerke wat dit nodig is. Weet jy wat, ons kan nie op ons eie geloof, op ons eie God trap nie. Ons het mekaar nodig. Ek het miskien nie baie geld nie, maar ek het die wysheid. Jy het miskien baie geld, maar ek het die wysheid. Verstaan jy? En so moet ons mekaar se hande sterk maak om die evangelie te laat loop en hierdie woord te versprei. Dis my gebed vandag. Die skrifte wat die Here vir my gee om met elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet te deel wat hierdie saak aangaan oor die copyrights is om vir julle 'n voorbeeld te wys van Paulus. Skrifte wat hy met my deel, dat ons sien waar was Paulus in hierdie saak. Verstaan jy? Dis nie verkeerd om uit 'n bediening uit te lewe nie en salarisse te trek. As God vir jou sê wat mag jy vat, jy moet God deel maak. Hy moet die senterpunt wees van jou bediening, van jou kerk. Jy moet met hom kan praat en hoor, Here, hoeveel mag ek salaris vat? Here, verstaan jy, jy moet die Here kan deel maak van elke sent, want dis God se geld, dis nie ons geld nie. Maar luister hierso, luister na die skrif, die woord wat die Here vir julle gee. 1 Petrus 4 vers 10 en 11. As goeie bedienaar van die veelvoudige genade van God, moet elkeen na mate hy 'n genadegawe ontvang het, die ander dien. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in aller ewigheid. Amen. Nog 'n skrif wat die Here gee, Matteus 10 vers 8. Maak siekes gesond, wek dooies op, reinig melaatses en dryf demone, bose geeste uit. Julle dit verniet ontvang. Julle moet dit verniet kan uitdeel. Verstaan jy, julle moet dit gee dit verniet ook. Verstaan jy, baie belangrik, ons het dit verniet ontvang. Niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit my eie, ek uit myself uit nie. Dis alles genade van bo af. Onthou dit altyd in jou lewe. Moenie copyrights op daai goed sit nie. Moenie beperkings en limite sit aan die krag van God wat uit ons lewe nie. Dit is nie van die Here af nie. Dis Satan wat jou wil onderdruk, wat die woord wil onderdruk, wat die Here deur jou spreek. 1 Korintiërs 9:18. Maak siekes, wat is my loon dan? Dit is dat ek as prediker die evangelie kosteloos verkondig en so afstand doen van my reg wat aan die verkondiging van die evangelie verbonde is. Hoor jy wat, sien jy hoe Paulus dit benader? Verstaan jy, hy kosteloos die woord verkondig, sodat God se naam in oneer kom. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê, die Here het nog steeds voorsien en versorg deur ander gemeentes, ander geestelike, maar weet jy wat, hy kosteloos opgetree, sodat hy nie 'n las vir ander mense sou wees nie. Luister baie mooi. 2 Korintiërs 11:7. Sonder vergoeding het ek die evangelie van God aan julle verkondig. Ek doen dit al vir 9 jaar, my liewe broer en suster. Ek het my verneder sodat julle opgehef kon word. Was dit miskien verkeerd van my? Verstaan jy, die woord praat so in my hart en duidelik hoe Paulus se hart was daai tyd, die bedoeling, die liefde wat hy met sy evangelie, dit was vir my eer, was vir hom voorreg, dit het nie oor geld gegaan nie en sy oë was gefokus op Jesus en op sy koninkryk. 2 Korintiërs 12 vers 14 gee die Here ook vir julle. Dit is nou die derde keer dat ek gereed is om na julle toe te kom. En ek sal nie vir julle 'n las wees nie. Ek soek nie julle geld nie, maar vir julle. Dit is immers nie die kinders wat vir die ouers sorg nie, maar die ouers vir die kinders. Ons bedoeling van die hart is om julle vorentoe te vat. Ons bedoeling van die hart om julle nader te trek aan die Here, nie verder te verstoot nie. Verstaan my punt mooi. Ek kan nie
vir mense in 'n popo sê, weet jy wat, betaal vir my R5000 in my rekening, kom praat ek daar met die woord van God nie. Dit is nie van God af nie. Die Here sorg vir ons, hy kyk na ons. En op die einde van die dag gaan dit oor die bedoeling van die hart. Gaan dit oor die eie eer en ek, myself en I, of gaan dit oor geld? Want dis al hoekom daar beperkings gestel. Dis al hoekom daar versoeke gestel word. Jy sal my nie sien dat ek rekeningnommers uitstuur en sê, weet jy wat, ek het nou geld nodig nie. Jy sal dit nie sien nie. Jy sal dit nie sien nie, my liewe broer, suster, familielid en vriend nie, want ek wil die Here se naam in oneer bring nie. Maar ek vertrou die almagtige God wat in 6 dae hierdie hele wêreld gemaak het. Ek vertrou hom om deur mense se harte te werk in gees, om my by te staan en te ondersteun. Ek het wysheid ontvang. Ek het miskien nie finansies of van God het nie besluit of van my 'n ryk man te maak nie, maar hy het besluit om vir my wysheid te gee. En my wysheid en jou finansies kan 'n absolute positiewe verskil in die koninkryk van God maak, geestelik en vleeslik hier buite. En dis hoe dit veronderstel is om te werk, om 'n Christen te wees is nie 'n one man show en Christenskap gaan net oor jouself nie, want as jy op die verkeerde plek. Jy moet kan verstaan waaroor Christenskap gaan. Dit help jy lewe in weelde en jy het nie 'n saak vir 'n ou wat vandag honger ly en nie kos het of 'n stuk brood of 'n klere het om aan te trek nie. Dan is daar 'n probleem met jou hart, as die liefde van God nie in jou hart nie. Jy kan die rykste mens op aarde wees sonder God se gees in jou, as jy absoluut niks, jy's gedoem om tot 'n val te kom. En dis ook hoe die woord sê, wat help dit jy kry die hele wêreld as wins, maar jy verloor jou siel? Wat sal jy gee in ruil vir jou lewe? Wie vriend van hierdie wêreld wil wees, wys daarmee dat jy 'n vyand van God is. God wil nie alles hê nie, hy wil bietjie. As jy 'n ryk mens is, gemaak 'n verskil in die harte van mense. Jy's weeskinders, weduwees, ou mense, armes, kerke wat jou hulp nodig het. Dis hoe ons sê, dit gaan alles oor wat in die hart aangaan. Nou ek wil vandag vir elke geestelike leier sê, die manier hoe ek die Here aanbid te dien, ek kan nie vir julle praat nie, maar ek kan vandag vir myself praat. Hoe die Here voorsien en versorg vir my, ek vra nie eers daaroor nie. Jy sal net 'n boodskap kry van 'n persoon of 'n vrou of 'n jong seun of 'n man wat vir jou sê, weet jy wat, die Here het op my hart gedruk om jou te ondersteun. Gee vir my jou rekeningnommer. Ek weet nie waarvoor dit is nie, maar ek gee vir jou dit. Ek het iets wat ek moet inbetaal vir jou. En weet jy wat, dan kom my finansies in en ek vra vir die Here, Here, waarvoor is hierdie finansie? Want dit behoort aan jou, dit behoort nie aan my nie. Dis jou geld, dis nie my geld nie. Dan sê die Here vir my wat daarmee gedoen moet word. En natuurlik bemagtig God my. Hy gee my die gesag en autoriteit om seën te spreek oor daai persoon wat daai finansies inbetaal het. Partykeer weet ek nie eer wie dit gedoen het nie. Maar die woord sê die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. Want op 'n ander vyf dae seën die Here die persoon wat in sy gees en sy hart die vrygewige gewer het hy lief. En wie karig saai sal karig oes. Verstaan jy, dis hoe die woord van God werk. En dis hoekom jy weet wat, nee, ons het mekaar nodig. Ek weet vandag ek het jou nodig. Miskien nie altyd finansiëel nie, maar ook gebede en ondersteuning is vir my goud werd. Dis vir my so kosbaar. En dis hoekom ek hierdie woord breek vandag, want dis wat die Here op my hart lê. En mag die Here hierdie woord vandag seën. Mag die Shalom vrede van ons almagtige God en koning oor julle lewens spoel. Mag die saad wat in jou hart gesaai is, mag jy dit behoed, bewaar, beskerm. Mag jy dit uitleef. En mag die openbaarmaking van die kinders van God manifesteer oor hierdie land, oor hierdie wêreld. Mag die Here julle bewaar, beskerm en vir julle vrede gee. Mag die liefde en respek van ons allerheilige God en ons koning en broer Jesus Christus, hy wat waardig is om die boek oop te maak, die seël te breek, hy wat is en wat was en wat kom. En natuurlik die teenwoordigheid en die manifestasie van die Heilige Gees in en om ons, bo alles deur hierdie leerstelling vir julle word. Mag ons Vader wat op die troonstoel sit, hy die scepter in die hand wat hy besluit staan vas as hy spreek, as sit die hemelliggame hier buitekant. Mag ons Vader op die troonstoel en ons broer en koning Jesus Christus wat aan sy regterhand sit, mag sy koninkryk, ons koninkryk, bo alles deur hierdie leerstelling verheerlik word. Ek prys die Here daarvoor, vir die voorreg om dit te kan bring. Absoluut verniet. Dis verniet uit my gees, uit my hart, want ek het dit verniet ontvang. Ek gee dit vandag verniet vir jou. Wees geseend in die Here Jesus Christus. Dankie vir die voorreg. Ons gesels gou weer in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.